Episode 17, wanneer stilte begin praat. Daar was 'n tyd toe stilte my bang gemaak het. Dis asof ek gedink het, as ek stil raak, gaan die pyn weer praat. So, ek het besig gebly, woorde gepraat om te oorleef. Maar God het my stil gemaak, nie as straf nie, as uitnodiging. Hy wou my wys dat sy stem nie altyd klank nodig het nie. In die stilte het ek hom begin hoor in ander dinge. 'n Voël se roep vroegoggend, die ritme van asem, die ritsel van wind teen gordyne. Dis nie altyd openbaring nie, soms is dit net teenwoordigheid. Ek het besef, stilte is nie leeg nie. Dis gevul met alles wat jy nie kon hoor toe jy nog probeer het om te verstaan. Laat staan en weet dat ek God is. Dis nie 'n versoek nie, dis 'n opdrag. Want jy kan nie weet solank jy nog praat nie. Ek het begin om stilte soos gebed te gebruik. Nie vra nie, net wees. En in daardie wees het vrede gekom. Die soort vrede wat nie verduidelik hoef te word nie. Nou is stilte nie my vyand nie, dis my altaar. Dis vreemd, hoe stilte wat eers seer gemaak het, nou self genesing geword het. Wat sou jy hoor as jy lank genoeg sou bly in sy stilte?